Goeiemôre vriende, dit is vandag Dinsdag 26 Mei 2026. Wil julle sommer uitnooi na die bazaar toe Saterdag vriende, is altyd 'n lekker geleentheid waar ons so 'n bietjie by mekaar is as vriende en ook as 'n geloofsfamilie. As julle enigstens 'n wit olifante het wat nog daar rond staan vriende, wat julle nog nie uitgegooi het uit die garage uit nie, asseblief kom laai dit af by die kerk, maak so 'n bietjie die garage skoon, van wat julle pelle sulke goed het, bring dit vir ons. As julle dit glad nie kan bring nie, laaste uitweg, kan julle vir ons vra om te kom haal, maar dit sal baie gaaf wees en julle dit sommer self kan kom drop by die kerk. Ons begin so eintlik al 8:30 op Saterdagoggend vriende, so julle is baie welkom om ons te join dan. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Here, dankie vir die teenwoordigheid. Dankie vir u hier wees by elkeen van ons, waar ons sit, waar ons staan, waar ons ry, waar ons lê. Here, dankie dat die Heilige Gees, ons het so 2 dae terug op Sondag die uitstorting van die Heilige Gees beleef en gevier. Dankie dat u Gees, u lewende Gees, God self, God die Heilige Gees, by ons is. En dankie dat u Gees altyd na Jesus wys, die verlosser en saligmaker, waaroor die Hebreërs dan ook gaan, wat ons saam lees. Amen. Vrede mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, dat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vrede, ja, die volgende gedeelte in Hebreërs 3, of in Hebreërs 4, skies tog, gaan soos reeds vroeër gesê, gaan absoluut weer oor Jesus, gaan oor die gedeelte dat hy praat die hele tyd van vandag is julle sy stem hoor, van vandag is dit gebeur. Nou kom sê hy maar net vir ons in die hele Hebreërs 4, of kom ons sê die gedeelte wat ek gaan by stil staan, tot en met hierso by vers 11, kom sê hy die hele tyd vir ons, dat julle moet, as julle sy stem hoor vandag, moet julle nie hardkoppig hou nie, moet julle luister. Onthou nou, hy kom praat met hierdie mense, hierso, liewe vriende, so 60, 70, 80, 90 na Christus, ons kom sien, dit is Joodse Christene, wat van die Judaïsme tot geloof in Jesus gekom het, ons sien, het ons reeds vir mekaar gesê, hulle beleef vervolging, swaar kry, het moedeloos geraak, en het gevaar geloop om weer terug te keer na die ou verbond toe, né? En dit is dan dat Paulus kom praat dan met hulle so, dit is 'n geweldige klem die heeltyd op Christus, wat die Hebreërs skrywer dan kom doen hierso, né? So hy kom sê hierso vir hulle, hoor hierso kom sê hy, terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog van krag is, 4 vers 1, moet ons oppas dat dit nie miskien later blyk dat een van julle agtergebly het nie. Ons het die blye boodskap ontvang, net soos hulle, maar hoewel hulle die prediking gehoor het, het hulle niks gebaat nie, omdat hulle nie geglo het wat hulle gehoor het nie. Ons wat glo gaan wel in die rus in, maar hulle nie, soos God gesê het, toe ek in my toren en eed afgelê, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. Nou vriende, dit is die hele ding van nie in die rus ingaan nie, was dat die Israeliete nie wou luister en gehoorsaam gewees het aan God nie, né? Julle ken die verhaal van Joshua en Caleb, as die verkenners wat teruggekom het, uit die beloofde land uit. Hulle het gesê vir die Israeliete, ons kan gaan aanval, God is by ons, en toe 10 van die verkenners, hulle 12 aangegaan, 10 van die verkenners, dit slegte gerig versprei, gesê, weet julle is reëse daar, ons sal almal doodgaan daar, en toe op daai moment, vriende, soos wat ons gelees het God baie kwaad vir hulle geraak, en gesê, omdat julle nie my wil doen nie, omdat julle nie wil luister nie, omdat julle my nie wil glo dat ek saam met julle gaan nie, gaan julle in die woestyn gejaag word. En dan sien ons, wat doen hulle? Nee, toe ewe skielik, toe hulle sê, jene, nou die getuig gedraai, toe wil hulle nou gehoorsaam wees, nee. En wel, dit was toe nou ongelukkig inderdaad te laat, hulle het 40 jaar in die woestyn gewees, al die mense bo 20 is oorlede, en die mense onder 20, die jonger mense het oorleef, né? So nou kom sê hy maar net hierso vir ons, liewe vriende, hy praat van daai rus, hy sê, toe ek in my toren en eed afgelê, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. Nou as jy so onderkyk, aan die onderkant van jou Bybel, daar staan 'n emmetjie, daar staan 'n em, en daar staan dat dit is volgens Psalm 95 vers 11, né? So dit is baie keer wat die skrywers doen, hulle haal die Ou Testament baie keer aan, en dan sal die mense wat dit nou vertaal het, net vir jou die em of die en of wat ook al, sal jy net aan die onderkant van jou Bybel kyk, né? En dan gaan die Hebreërs skrywer aan en sê, en tog was sy werk na die skepping van die wêreld reeds afgehandel, want ergens in die skrif word van die 7de dag dit gesê, en God het op die 7de dag gerus van al sy werk, terwyl hy hier weer gesê word,
in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. Die wat vroeër die blye boodskap gehoor het, het dus vanweë hulle ongehoorsaamheid nie in sy rus ingegaan nie. Maar vir sommige bly die moontlikheid bestaan om in sy rus in te gaan. En nou, as jy nou so lees en jy lees vandag oor, dan gaan dit net eenvoudig by jou verby. Waarvan praat hierdie ouens nou? En die rus gaan maar net in, liewe vriende, om by God te wees. Om by God te wees. As jy in sy rus ingaan, beteken dit ek en jy's by hom. Ons raak rustig by hom. Ons sit aan sy voete, liewe vriende. En dit is wat hy maar net hier so kom sê. Hy sê so as jy, en hy kom praat met hierdie mense in daai konteks van daai tyd, sê julle nie glo in Jesus Christus nie. As julle wil ongehoorsaam wees soos die Israeliete daai tyd gewees het en nie my woord wil aanvaar deur al die apostels en deur almal wat ek vir julle gestuur het nie, sal julle in my ewige rus nie ingaan nie op grond van julle ongehoorsaamheid. En dit is waar hierdie rus gaan. En dan gaan hy aan en sê hy, God het immers weer 'n dag bepaal, naamlik vandag, wanneer hy soos reeds voorheen aangehaal, soveel later by monde van Dawid sê, vandag, as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie. Nee, weer eens kom sê hy vir hierdie mense in Hebreërs, as julle die stem van God hoor vandag deur Jesus, soos wat ek vir julle wil kom sê die skrywer, moenie hardkoppig wees nie, luister, aanvaar Jesus as jy julle persoonlike verlosser en saligmaker, sodat julle in die rus kan aangaan. En dan gaan hy nou weer terug na Josua toe, vers 8, en sê hy, as Josua hulle in die rus laat ingaan het, sou God nie daarna nog van so 'n ander dag gepraat het nie. Daar wag dus nog steeds 'n Sabbatsrus vir die volk van God, want elkeen wat in die rus van God ingaan, rus van sy werk, net soos God van syne, laat ons dan beywer om in daardie rus in te gaan, sodat niemand hulle voorbeeld van ongehoorsaamheid navolg en ook omkom nie, né? Sodat ons inderdaad, as jy vir Jesus Christus aanneem in jou lewe, dan is jy en gaan jy ook in hierdie rus in. Dan gaan ons aan, liewe vriende, vers 12, kom ons gaan maar aan, dan sê hy, die woord van God is lewend en kragtig, dit is skerper as enige swaard, met 2 snykante en dring deur selfs tot die skeiding van siel, gees en gewrigte en marg. Ek dink tog, kom ons volstaan eerder met daai ding, dat hierdie is 'n ander gedeelte wat ek dan weer met julle gaan behandel. Mag julle 'n wonderlike dag hê, vriende. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar.